Goeiemôre graad 10. Baie welkom by jou tweede les se wiskundige lettertyd. Ek hoop jy het jou eerste les daarom opwindend gevind en dat almal hulle huiswerk gedoen het, want ek gaan gou vinnig met jou jou werk merk. As jy hier kyk, aan die linkerkant vir jou die opsomming en frase antwoorde gegee wat op bladsy 80 en 81 in jou handboek is. Daar sal jy sien, ek het langs elkeen by nommer 1 het ek die eenhede neergesit. So maak asseblief seker as jy merk dat jy die regte eenhede het. By nommer 2 dieselfde. En dan baie belangrik by nommer 3 is om te kyk 3.1 staan in een lyntjie, dan staan 3.2 in die volgende lyntjie en sy oorlosies is by hom geteken, een bo die 0535 en die een dan onder die analogiese tyd en dan dieselfde by 3.3 ook die digitaal en die analogiese tyd. As jy kyk nou aan die regterkant, is dit die sommetjies wat ek vir jou gegee het om in jou boek net te gaan oorskryf en dit te doen. In die oranje het ek vir jou die antwoorde neergeskryf. Kyk asseblief by nommer 1 waar jy dit in sy eenvoudigste vorm moes skryf, het ek vir jou aangedui waarmee jy moes gedeel het, die grootste faktor, om dan by jou eenvoudigste vorm uit te kom. Nommer 2 kan jy net beantwoord, 3 ook net beantwoord, Nommer 4 was daar 'n klein vangplekkie, daar was nie 'n 8 in jou tabel nie. So as jy nommer 9 en 10 verkeerd het, het jy dalk net nie gekyk na jou aantal liters nie. So maak asseblief seker dat jy 100% mooi kyk wat in die tabel staan. Moenie net aanneem dat die getalle op mekaar volg nie. Dan by nommer 4.2 het ek vir jou die onafhanklike veranderlike gevra en 4.3 die afhanklike veranderlike gevra. Goed, so jy kan hierso net, as jy hier kom, net gou-gou vinnig pause, of is foto neem met jou foon vinnig, en dan kan jy rustig gaan sit in jou werk merk. Nou kom ek by vandagse werk, en finansies. So ons begin nou met finansiële dokumente, en 'n finansiële dokument kan enige iets wees wat jy ontvang vanaf 'n plek, as jy gaan inkopies doen, daai kwitansie wat jy kry as jy klaar, jou strookie wat jy kry as jy klaar, by Sparkos gekoop het, dit alles stel as 'n finansiële dokument. Maar wat baie belangrik is, is dat jy die verskil ken tussen 'n rekening en 'n staat. So 'n rekening is 'n dokument wat 'n maatskappy aan die eienaar van 'n huishouding sal stuur, om te sê wat die eienaar vir 'n spesifieke diens wat die maatskappy vir die huishouding verskaf moet betaal. En ons gaan nou by voorbeelde kom, maar iets soos dit, as jy nou dink aan 'n eienaar van 'n huishouding, is goed soos elektrisiteit, water, jou telefoonrekeninge, julle wifi wat julle gebruik, DSTV, al daai tipe van goed wat in jou huis gebruik word, wat jou male voor 'n rekening kry, tel as 'n rekening wat betaal moet word. En dan 'n staat is byvoorbeeld nou jou goed wat in die definisie sê dit is 'n opsomming van die transaksie, so die bedrag geld wat betaal is of 'n beskrywing van die item wat gekoop is vir 'n aankoop of diens oor 'n tydperk. Byvoorbeeld soos as jy nou Spar toe of Pick n Pay enige plek gaan waar jy iets gaan koop, daai strookie wat jy kry is dan 'n staat om te kan sê wat jy gekoop het, wat die prys daarvan was. En dit alles wat daarop dan aangedui word, word vir jou gegee om te kan wys dat jy bewyse het van wat jy gekoop het. Goed, wat baie belangrik is, is dat jy wat die verskil tussen debiet en krediet is vir enige rekening. So debiet is wat jy aan iemand of 'n maatskappy moet betaal. Byvoorbeeld, jy het nou water en elektrisiteit hierdie maand gebruik, en jylle rekening is R1000 byvoorbeeld, daai geld moet aan die munisipaliteit betaal word. So dit is dan debiet. Maar sê nou maar jou ouers betaal elke maand R3000 op hulle water en elektrisiteit rekening. En daai geld hoop op.
beteken dit jou ouders is in krediet. So, jy of jou ouders hoef nie elke maand jou geld te betaal, totdat jou krediet nie klaar gebruik is nie. Een ander voorbeeld van dit is, as jy te veel schoolfonds betaal het, en die einde van die jaar kom dit, en daar is nog schoolfonds oor, beteken dit, dat die school daar geld of via hen terug kan betaal, of hulle kan het oordra vir die volgende jaar. So debiet is wanneer jy iemand geld skuld, of een maatskappy, en krediet is wat een persoon of een maatskappy aan jou moet terugbetaal. Dis baie belangrijk dat jy die twee kan uitken van mekaar, oor dit gereeld gevra word. So die type voorbeelde van rekeninge of state, so rekeninge val allemaal elektriciteit, jou water, telefoon en DSTV is allemaal deel van rekeninge. En dan state is dan nou jou kasregisterstrookje, soos bijvoorbeeld wat jy by Spar gaan kry, of by Pick n Pay, of wat ook al. Dis baie belangrik dat jy die verskil tussen die twee kan uitken, so rekening ontvang jy elke einde van die maand, en een staat is iets wat jy dadelijk ontvang as jy iets gekoop of bestel of so iets, dat jy hom dadelijk ontvang dan. Hier volg vir jou voorbeeld van een rekening. Dis bitter belangrik om na al die nodige dokumentatie te kan kyk of al die nodige getalle te kyk op hierdie dokument. Hy is nou in Engels, maar aan die kant gaan jy sien, daar is vir jou rekeningnommer, die datum wanneer die rekening betaal moet wees, die laaste betaling op die rekening, beginsaldo, bedrag verskuldig vir elektrisiteit wat hierdie maand gebruik is, sluitingsaldo, so dit is wat jy moet betaal om dan op 100% nul te wees, dat jy niks aan iemand skuld nie. Die kleinskrif is gewoonlik om te sê wat van jou verwag word, wat gebeur as jy te laat betaal, of wat gaan gebeur as jy nie elke maand jou goed betaal nie, of wat gaan gebeur as jy te veel betaal. Daai type van goed is ook baie belangrik om dit altyd deur te lees. Daarin kan ook die bankbesonderhede wees van die plek, so dis belangrik dat jy daai baie mooi moet deur lees. Dan jou onderstaan daar die betaalstrookie, die strookie wat jy saam met jou geld moet oorhandig. So as jy hierdie rekening dan gaan betaal, moet jy daai klein strookie in die onderkant vir jouself kan afsny, en jy moet dan vir hulle hom saam inhandig as jy dit gaan betaal. Die skyfie gaan nou oor daai type rekening. Hulle sê nou daar moet altyd 'n adres of die eiendomadres of die eienaarse adres of die eienaarse inligting moet daar opstaan. So die persoon se naam, adres, telefoonnommer, daai type van goed. 'N rekeningnommer, sê hulle, is elke rekening het 'n nommer wat die spesifieke huishouding of persoon wat die diens gebruik identifiseer. So my rekeningnommer gaan verskil van jou rekeningnommer en joune gaan verskil van jou maatjie se en jou familie se gaan verskil van jou ouma hulle se, want niemand het dieselfde nie, want elkeen moet hulle eie unieke nommer hê, sodat elkeen weet waarvoor om dit te kan stuur, of vir wie om dit te kan stuur, en as jy daai betaling moet maak, moet daai rekeningnommer gekoppel word aan jou naam. Dan is daar ook die meterlesing of 'n lys van telefoonoproepe en ander dienste, so dit is wat jy gebruik het in hierdie maand. So sê nou maar, jy het nou 'n staat gekry van elektrisiteit, moet daar 'n lesing opwees van hoeveel elektrisiteit jy gebruik het. As jy 'n staat gekry het van jou telefoonoproepe, moet daar bewyse wees van hoe baie of hoe lank jy gepraat het vir hierdie maand dan. Dan jou begin en jou einddatum, so wanneer het hierdie staat of hierdie rekening begin, hy begin die 1 April en hy eindig dan byvoorbeeld die 30ste April. Ook dat die beginsaldo wat die volgende ene is, is om te sê waar het jou bedrag wat jy nou moet betaal begin, het hy op 0 rand begin, of het hy dan begin op 'n getal wat oorgedra het van die vorige maand, dalk wat iemand nie betaal het nie, so daai bedrag geld word nou oorgedra na hierdie maand, toe so jou beginsaldo is dan meer. Jou sluitingsaldo is wat jy moet betaal, totdat jy op 0 staan dan, kredietsaldo, as jy meer as die verskuldigde bedrag op die rekening afbetaal het, sê
sal jy 'n kredietsaldo hê. Ek gaan aan party mense betaal byvoorbeeld maandeliks 'n vaste bedrag op hulle elektrisiteitsrekening, maar het kan gebeur dat hulle sommige maande meer betaal het as wat hulle elektrisiteitsverbruik gekos het. As jy elke maand R350 betaal en as jy een maand net R320 se elektrisiteit gebruik het, sal jou rekening die volgende maand 'n kredietsaldo van R30 toon. Dis wat ek nou vir jou verduidelik het, dat jou as jy te veel betaal, kan het oordra vir die volgende maand en dit is ook dan wat bekend staan as krediet. Dan debietsaldo, as jy een maand te min op jou rekening afbetaal, beteken dit jy skuld nog steeds die geld en dit sal op jou volgende rekening as debietsaldo aangedui word. Hierdie debietsaldo sal by die volgende maand se verskuldigde bedrag gevoeg word om die sluitingssaldo te kan gee. Betaaldag, dit is wanneer jy daai rekening moet, dit moet op voor of op daardie dag betaal word. As jy nie by daai ooreenkoms hou om dit voor of op daai datum te betaal nie, kan daai tipe diens afgesny of opgeskort word of jy kan ook 'n boete kry en jy dan bietjie meer moet betaal omdat jy laat betaal het of nog nie betaal het nie. Tarief, dit is die koers waarteen die koste vir die diens wat jy gebruik gehef word. Daar is baie verskillende tariewe vir jou dienste. Die bedrag wat jy skuld word ooreenkomstig die tarief op jou huishouding van toepassing is bereken. Die tarief moet duidelik op jou rekeninge aangedui word. Baie belangrik, jou BTW. Hier is uit 'n ou handboek uit wat ek nou dit afgeneem het vir jou. Hulle staan daar, die BTW is tans 14%, maar onthou, jy weet nou al, dit is nie meer 14% nie, dit is 15%, so onthou asseblief, as jy iets in jou boek daarmee moet doen, dat jy onthou, BTW is 15% en nie meer 14% nie. Dan betaalstrookie, is die heel ondersteun wat ek vir gesê het, jy moet dan vir jouself, of vir die persoon gee wat jy betaal het, om te kan sê, hier is die bewys dat ek die korrekte rekening betaal het en ook die korrekte bedrag betaal het. Nou gaan kyk in jou handboek, is daar 'n voorbeeld op bladsy 86 en ek gaan dan gou-gou die aktiwiteit wat op bladsy 87 is, saam met jou doen met hierdie. Die volgende skyfie is die aktiwiteit 1 dan, maar vir nou gaan ek net hierdie ene voor my hou en ek gaan vir jou die vragies vra en ek gaan dan vir jou ook sê waar jy die antwoorde kan kry en hoe om die antwoorde te bereken. So nommer 1 sê watter telefoonnommer moet Nomkosi skakel as sy 'n navraag het? Wel dit sal gewoonlik heel bo aan jou rekening staan. As jy nou op hierdie ene kyk, staan dit daar by die 033 392 en 3000. Maak asseblief seker, die een is 'n kontaknommer en die ander een is 'n faksnommer, so laat jy asseblief, dit staan daar so tarief navraag, maak asseblief seker dat jy die goed reg beantwoord. Kyk asseblief baie mooi, dit staan daar by elektrisiteit, water navraag, daar staan tarief navraag, 033392229 of daar is 'n slash 391. Dit beteken, jy kan die laaste drie nommers vervang dan met die 391, as jy nie deurkom na die eerste nommer toe nie. Nommer 2, op watter datum het Nomkosi betaal vir die elektrisiteit wat sy in Oktober verbruik het? So dit gaan jy dan nou kan kry daarso, algemene debiet of krediet, payment, dankie, dit sê vir jou, dit is ontvang, en dit is dan die 28ste, November gewees. Dan sê hulle by nommer 3, kom ek wys net vir jou, daar is die antwoord vir nommer 1, tarief navraag, daar is die nommer. Nommer 3 sê, toon hoe die waarde van R202, dis nou hieronder, wat op die rekening verskyn bereken is. So, as jy die R202 vat, om dit te kry, vat jy die aantal tarief, of hulle het, 926 kilowatt se krag gebruik en dit kos 0.219000 per kilowatt. So dan sê jy 926
mul met 0.219000 en dan krijg jy jou antwoord van R202.79. Nommer 4, as jy sê toon hoe die totale deelwaarde van R231.18 bereken is, dis nou daai ene weer, en om hom uit te werk, vat jy die R202.79 plus jou wat, en dan krijg jy jou R231.16. Nummer 5 vraag, wat is die laaste datum waarop Nomkosi die rekening moet betaal? En dit is dan hieronder staan finale datum vir betaling is die 31 December 2017. Nummer 6, wat denk jy kan gebeur as Nomkosi nie die elektrisiteitsrekening teen daardie datum betaal nie? Ek denk jy kan jou eie voorbeeld gebruik daarsom, maar byvoorbeeld hulle gaan al krag afsny of hulle gaan dalk net vir 'n paar dae nie krag gee nie, maar ek dink julle weet eintlik wat kan gebeur. As jy nou aangaan na die volgende skyfie toe, gaan jy sien dit is nou die wat ek met jou behandel het. So hy is in jou handboek op bladsy 87, maar ek het hom nou vir jou verduidelik saam met daai aktiwiteit. So jy kan hom net asseblief ook dan in jou boek gaan doen, oorskryf en dan saam met die ander huiswerk. As jy nou kyk, jou huiswerk dan, jy gaan vir my asseblief skyfie nummer 2 tot 4 in jou boek met vandagse datum en opskrif is huishoudelike dokumente net gaan neerskryf en dan op bladsy 88 in jou handboek is daar 'n oefening 1. Jy gaan asseblief daai oefening 1 dan in jou boek voltooi en dan gaan ek aangaan met jou volgende les oor nog meer state en daai tipe van goed, maar ek sal anders vir jou dan weer op die skyfie sit. As jy nie jou handboek by jou het nie, laat weet my of vra een van jou vriende dat hulle asseblief vir jou 'n foto stuur van die oefening en dan moet jy 'n baie geseënde dag verder hê en ek hoop dit gaan nog regtig goed met almal. En dat jy daarom hierdie lesies daarom bietjie geniet. En dan sien ek jou weer Vrydag. Tot ziens, groetens.